Baie welkom, my naam is Renier van Onslin en julle kuier hierso saam met ons op die kanaal Handelinge 1:8. As dit die eerste keer is wat jy na hierdie kanaal loer, gaan asseblief terug na al die andere video's en gaan kyk bietjie na die opnames, lesings en dan my trots en wat ek baie geniet is die onderhoude met mense in die bediening. So gaan kyk dit gerus. Maar die rede hoekom ons vandag hier is, is om te gesels 'n manier om die Bybel te sien. Nou, mense, ek moet sê, manne marak, dit is moeilik om opnames te maak. Tegniese probleme, krag wat nie lekker werk nie, die internet wat nie wil saamspeel nie, ensovoorts. Maar hier is ons nou, uiteindelik na hele paar ure gesukkel, omtrent 'n dag en 'n half, kan ek nou hierdie video vandag saam met julle maak. So, as jy die eerste keer hier kuier, kan ek asseblief vir jou vra dat jy sal aanteken op hierdie kanaal, as jy voel dat hierdie iets vir jou beteken het en jy wil sien hoe hierdie kanaal verder vorder en groei, en gee asseblief 'n duime op, 'n like, dit sal ook help om vir YouTube te sê, om dit vir ander mense moontlik te wys, sodat hulle ook dan nou hopelik dieselfde geleentheid kan kry as jy. So, ek wil ook net sê, dankie aan al die kykers wat al gekyk het, ons is nou net so onder die 1000 kyke, so, kom ons kyk as ons oor 1000, miskien kon sê 1100 kan kom vir hierdie video, soos wat julle dit dan nou daarvan hou en gaan deel met vriende en familie of enig iemand wat jy daarvan gaan baat. So as jy dalk 'n disipel het en jy dink hierdie gaan hulle baat, asseblief stuur dit aan. Nou ek wil ook sê, jy sê ek praat nou baie voordat ons begin, maar ek wil ook nou net vir julle sê dat wat hierdie video vir my geïnspireer het, ek het 'n video gekyk op die kanaal The 10 Minute Bible Hour van Matt. Dit is 'n fantastiese video. Dit is in Engels, so ek sal julle aanraai, sit net, skakel net julle Engelse ore aan as julle dit kyk. Dit is regtig 'n fantastiese video hoe hy ongelooflike beginsels oordra. En hierdie is maar my manier in Afrikaans, met my baie unieke manier en my eie aanhegsel. So ek wil ook net sê, die voorbeelde wat ek gaan gebruik is nie perfect nie, maar dit is wel daar om 'n punt uit te wys, en ek gaan 'n bietjie kontras gebruik, so dit gaan dalk 'n bietjie van die een kant na die ander kant toe, maar gebruik jou oordeel en geniet hierdie tyd saam met my. So, 'n manier om die Bybel te sien. Ek gaan nou vir julle meervoud keuse gee. Dit is 'n A en 'n B, right? So of jy kry 100% of jy kry 0%, alles of niks. Jou antwoord gaan bepaal hoeveel jy kry. En ek wil baie graag hê dat julle hierdie vraag dan nou moet slag. Alright. So, 'n manier om die Bybel te sien, en die eerste opsie A is: die Bybel bestaan meerderheid uit reëls van wat om te doen en nie te doen nie. En as ek dit nie doen nie, is ek in groot moeilikheid. Ok, opsie A, kom ek lees dit gou weer. Die Bybel bestaan meerderheid uit reëls van wat om te doen en wat om nie te doen nie. En as ek dit nie doen nie, dan is ek in groot moeilikheid. Ok, opsie B. Die Bybel is soos 'n kompas en 'n kaart. En die doel daarvan is om my by die regte eindbestemming uit te kry. So opsie B, kom ek lees dit weer. Die Bybel is soos 'n kompas en 'n kaart. En die doel daarvan is om my by die regte bestemming uit te kry. Ok, so ek hoop jy het jou keuse gemaak. So, ek wil ook nou net sê, as jy 'n Christen is, of jy ag die Bybel baie hoog in belangrikheid, dan wil ek net vir jou sê, dit vorm die manier, dit vorm jou wêreldperspektief, dit vorm hoe jy die wêreld sien, dit vorm hoe jy met die wêreld te doen het, met jou medemens, met die skepping en so voort. So, hierdie is nogal 'n redelike baie belangrike vraag om te antwoord. So, jou keuse het 'n baie groot impak op die natuur van jou verhouding met God. Ok, jou verhouding met hom, nie sy verhouding met jou nie. Dit het 'n impak oor hoe jy dink hy jou, oor hoe jy dink
hy jou sien. Dit het 'n impak op wat jy dink God van jou verwag. En ook die rol wat jy dink God wil hê jy moet speel terwyl ons hier op aarde is. Jou interaksie met hom en jou interaksie met medegelowiges en ongelowiges. So dink gou 'n bietjie daaraan. So, kom ons kyk gou na twee verskillende bedryfsmodelle en ek wil net bietjie kontras skep sodat jy min of meer kan sien waar jy dan nou moontlik inval. OK, die eerste bedryfsmodel. Jy werk by 'n groot fabriek of by 'n populêre ek hoop ek gaan dit nou reg sê, ek het al te veel verkeerd gesê. Kids kos ketting restaurant. Dis hy, ek het hom reg. Om daar te werk, kry jy handleiding om te studeer. En in hierdie handleiding, en as jy die handleiding gestudeer het, moet jy daarna 'n toets skryf. En jy moet omslaag, anders kan jy nie daar werk nie. In hierdie handleiding is elke moontlike probleem en scenario. Dit word vir jou geskets. En hoe jy moet reageer in elke oomblik van die produksielyn, van dat jy sien wanneer die produk na jou toe kom, wat jy met die produk moet doen, en as jy sien, die produk gaan dan nou weer verder. So, jy word alles gegee. Jy moet, op die einde van die dag, moet jy nie dink nie, jy moet net doen, volgens die handleiding. So, as daar 'n probleem kom, moet jy daai spesifieke prosedure volg, anders is jy in die moeilikheid. Nou, as daar 'n probleem buite die scenario gebeur, kan jy nie vir jouself dink nie. Jy moet onmiddellik jou bestuurders laat weet, sodat hy dan nou kan ingryp. So, as jy doen wat jy moet, jy werk vinnig genoeg, jy bring nie skade aan die toerusting nie, of jy hinder nie produksie nie, dan kan jy daar werk, jy maak jou getalle, en weer eens, jy hoef nie te dink nie, jy doen het. En kom ons kyk gou na 'n paar van die probleme in hierdie model. Nommer 1, ek dink die groot probleem is, jy moes eers iets doen, voordat jy geaanvaar kon word en betrokke raak. So jy moes eers 'n bepaalde standaard, 'n redelike hoë standaard, ontmoet met die toets wat jy skryf om daar nou te kan werk. Ek dink die tweede probleem is, jy is net 'n nommer, dis onpersoonlik, right? Die ander probleem is, jy is maklik vervangbaar. So as jy groot skade bring in die fabriek, of as jy nie jou getalle maak nie, kom ons sê jy word siek, en of jy het 'n besering aan werk, of wat ook al dit mag wees, dan kan jy afgelê word. Hulle kan net vir jou sê, gaan huis toe, want daar is iemand anders heel moontlik meer bekwaam as jy wat in die tou staan, so om daar te kan werk. So jy kan vinnig uitgeskop word, en dit is dan nou werksgedrewe. Waar ek is en wat ek doen daar, is bepaal in nie wie ek is nie, maar wat en hoeveel ek kan doen. Alright. Nou, gewoonlik as ons vir 'n plek omgee, dan wil ons graag help dat die plek beter raak. Maar ek wil nou sê, in hierdie model is, jy kan jou insette vir jouself hou. Hulle beteken niks. Alright. Dit wat jou uniek maak, dit wat jou spesiaal maak, dit iets spesiaal wat jy moontlik kon bydra tot die maatskappy, los dit by die deur. Ek meen, moet dit nie eens inpak nie, want dan gaan nie vir jou geluister word nie, en hulle gaan jou definitief nie ernstig inneem nie, want jy is net 'n nommer. Jy is maar net 'n rat in die ratkas, en jy is basies alleen op 'n eiland. En dit is maar nou net hoe dit is, en as jy dit nie, en as jy nie doen wat jy moet nie, of soveel doen soos wat jy moet nie, dan word jy sommer net uitgeskop op die straat, sonder pensioen en medies, of wat ook al dit dan nou mag behels. En nou kom ons by die tweede model, alright. Jy word 'n klein boekie gegee, met waardestellings en doelwit. Man, daar is ons nie eens 5 bladsye in hierdie boekie nie. Alright. Vir jou om daar te werk, moet jy saamstem
En jy moet by die waardestellings en doelwitte wil betrokke raak. Jy wil betrokke raak by die maatskappy so groter prentjie. Ok? So, wat jy moet doen om dan nou betrokke te raak, is jy moet saamstem met die waardestellings en doelwitte wat hulle wil bereik, en jy moet wil betrokke raak. Jy wil jou insette gee en jy wil help om aan hierdie groter prentjie by te dra. Alright. Jy word die vryheid gegee om jy te wees. Jou kreatiwiteit en jou gawes word as baie belangrik geag. Jy is 'n unieke persoon wat op jou unieke manier baie waarde kan bydra tot die maatskappy, en dit word so gesien. Nou, die gesindheid van die maatskappy is, dit is nie as jy gaan droog maak nie, dit is wanneer jy gaan droog maak. Alright, so daar word vir jou baie vryheid en genade gegee. Al wat jy moet doen, as jy dan nou droog maak, of as daar dan nou iets fout gaan, in die raamwerk van die waardestellings en doelwitte, want dit is waarin ons volgens werk, is jy moet eienaarskap neem, en jy moet probeer regmaak waar jy dan nou moontlik kan. En jy moet nie op die gesindheid hê om dit te wil regmaak, want elke keer gaan ons nie die vermoë hê nie, ons gegroop soms vir ons groter gat as wat ons uit kan kom, en dan is daar altyd iemand naby om te help. So, hierdie tweede een het soort van 'n familiegevoel waar almal mekaar help, waar ons almal mekaar nodig het. En as daar 'n tragedie gebeur, dan rou almal saam. As daar 'n oorwinning is, maak nie saak hoe groot of hoe klein nie, dan word daar 'n groot partytjie gehou en het word gevier. So, by wat se moet, so as ons dan nou ver, as ek dan nou verder gaan, sorry, ek val nou 'n bietjie oor my woorde. So kom ons kyk dan nou gou na 'n paar positiewe punte van hierdie model. Okay? Jy word gesien as 'n unieke persoon met oneindigende waarde en ongelooflike baie potensiaal. Alright. Nommer 2. Die waarde is nie in wat jy kan doen nie, maar dit is wie jy is. So, dis nie werksgedrewe nie. Laat ek dit weer sê. Die waarde wat jy het is nie vir wat jy kan doen nie, dit is wie jy is. Jy is geliefd en jy word omgegee, en almal om jou gee om oor jou en dit wat jy doen en jou doen en late. Jy is eintlik 'n mede-eienaar van hierdie maatskappy. Ek het dit nou nie vooraf gesê nie, maar jy is soos 'n mede hoofaandeelhouer in hierdie maatskappy. So, hier word jy die vryheid gegee om die maatskappy te help om vorentoe te gaan met jou kreatiwiteit, met die gawes wat die Here aan jou geskenk het. En 'n ander ding, dit maak nie saak hoe groot of hoe klein jou bydrae is nie, dit is ongelooflik belangrik, want dit help die maatskappy vorentoe gaan in sy waardestellings en ook in sy doelwitte. So in hierdie twee voorbeelde, hoe sien jy jouself met jou verhouding met God? Is hy die ou man daarbo wat vir jou wag om iets verkeerd te doen, om jou met 'n weerligstraal te slaan? Of nie? Is hy daar wat saam met jou rou as jy as jy iets fout gedoen het? Of is hy daar om saam met jou te jubel en te juig as jy iets reg gedoen het? Is jy net 'n rat in die ratkas vir die doeleinde van God se doeleinde, maak nie saak wat dit jou kos nie, of is jy 'n mede-eienaar in hierdie groter prentjie? Hou gou daai twee vrae in jou agterkop terwyl ons gou na hierdie gedagte luister wat ek nou neergeskryf het. Kom ons kyk na God se verhouding met ons. God is nie onpersoonlik nie.
Ek dink ons kan dit duidelik in die Bybel lees. Hy wag nie vir ons, hy wag nie vir ons om iets verkeerd te doen, om ons oor die kop te slaan, soos ek nou gesê het nie. En wat die belangrikste is, ons kan nie deur werke, onszelf inwerk as God se kinders nie. Dit is onmoontlik. God se standaard is net te hoog. Jy kan alleenlik 'n kind raak van 'n ouer deur, nommer 1, geboorte of aanneming. En is interessant, self deur aanneming het die aanneemkinders dieselfde hoeveelheid reg as die biologiese geboortekinders. So, almal is erfgename. Maak nie saak hoe deel jy van die familie geword het nie. Ek wil ook net sê dat ons, soos wat die Bybel dit vir ons stel, ons is nie in 'n eienaar-slaafverhouding met God nie. Maar ons is in 'n verhouding wat God hunker om ons vader te wees en ons sy kinders. So die uitnodiging is daar, al wat ons moet doen is ons moet daarop reageer. Nou, kom ons praat oor teregwysing. Alright. Die teregwysing is in liefde. So partykeer kan dit moeilik en swaar voel, maar aan die einde van die dag is dit vir ons beste wat ons nodig het op daai tyd en oomblik. God rou as ons van die pad af is. Alright. Hy rou as ons van die pad af is en verlang vir ons om weer terug op die pad te kom. En as ons dan weer terug op die pad kom, kyk ons net na die storie van die verlore seun. Maar ook as ons oorwinnings het, dan word daar saam met ons fees gevier. God is nie onpersoonlik nie, maar hy is direk betrokke by ons en in ons. En al wat ons moet doen is, ons moet net op sy uitnodiging reageer om sy kinders te wees. Nou, wanneer ons sy kinders is en ons is deel van God se familie, die huishouding of die maatskappy of wat ook al, dan gee God ons die geleentheid om by te dra, deel te wees van die belangrikste werk in die brose lewe. Dit wat vir hom die belangrikste is, word ons ingenooi om hom te help. Dink net gou hoe ongelooflik is dit. Dit is vir my die absolute grootste manier van liefde betoon, is om iemand deel te maak van dit wat vir jou die belangrikste is, dit wat vir jou die broeste is, om dan nou by te dra. Waar wat ons besluit en doen, 'n groot impak het op die groter prentjie. En het is ongelooflik dat God ons daai geleentheid gee. So, Dominee Stanley het altyd gesê, of het 'n preek gehad en het hy gesê, sit jy in die kerk en recharge jy net? Is jy maar net 'n toeskouer? Of is jy direk betrokke by God se werk? Dit wat vir hom die belangrikste is, vir ons 'n ander vorm van sy goedheid en liefde kan ervaar. Nou, ek het 'n bietjie gepraat van tussen ons en God. Maar kom ek praat bietjie van tussen ons verhouding met ons en ons medemens. Die manier hoe ons moontlik die Bybel sien en ons interaksie met ons medemens. Alright. So, gebruik ek die Bybel om elke reël en wet op te soek vir elke geleentheid en omstandighede. So, dat ek jou kan laat weet, dat ek dit weet, en dat ek eintlik myself bo jou kan plaas, en laat jy net 'n fout maak, dan slaat ek jou oor die kop met die Bybel, sodat jy weet dat ek dit weet, en dat ek beter as jy is. En kom ons sê nou net, jy doen alles, jy weet alles, dan gaan my gesindheid nog steeds wees. Wel, ek onderhou hierdie goeders bietjie langer as jy, so ek is nog steeds beter as jy. En mense, die jammerte daarvan is dat daar is meer gelowiges wat die Here lief het, wat ongelukkig so 'n gesindheid het. En ek dink die realiteit is, hulle het nog nie die genade van God ervaar ten volle om genadig te wees teenoor mekaar nie.
Nou, hier is die houding wat ek dink ons veronderstel is om te hê. Okay. Ons almal het gesondig. Ons is ongelooflik kort van God se heilige standaard. Ons kan niks, maar niks, maar niks deur ons eie werke, deur goeie werke, deur 'n bepaalde denkpatroon of om deur kerk toe te gaan en werk vir die kerk te doen om God se heilige standaard te ontmoet nie. OK. Rewind gou en kyk dit weer, want ek dink dis baie belangrik. Nou kom die belangrikste gedeelte. Daarom deur die lewe, kruisiging, opstanding en hemelvaart van Jesus Christus ons Here, kan ons alleen deur hom kinders van God word, want hy het dit alreeds alles vir ons gedoen. Deur Christus se werke, deur Jesus Christus se werke, het hy vir ons God se heilige standaard versadig. Hy het ons gered, sodat ons in God se heilige teenwoordigheid kan wees. En die groot vraag is, het ons dit verdien? En nee, ons het nie verdien dat God ons red nie, maar in sy genade en liefde het hy ons wel gered. So, dit is in hierdie agtergrond van God se genade en werk, dat ons nie die reg het om hoogmoed te hê op waar ons is in die lewe, of wat ons kan doen, of die gawes wat die Here vir ons gegee het nie. Ons het glad nie 'n reg om hoogmoedig te wees. Want alles wat ons het, alles wie ons is, is 'n gawe en 'n geskenk van God. En daarom maak dit my nie beter as 'n ander nie. Ek wil dit ook net duidelik maak, dat ek nie gesê het dat ons mekaar nie mag oordeel nie. Die groot ding is, ons mag mekaar nie oordeel in hoogmoedigheid nie. Ons mag nie fariseties wees, as dit ooit 'n woord is, as ek dit dan nou moontlik kan gebruik. So, as ons dan nou verder kyk, kyk ons na mekaar met die oë wat Jesus Christus ons mee kyk. Hy wat die hemel en die aarde en alles daarin in geskep het. Sien ons mekaar met sy oë? Is ons interaksie met mekaar met deernis, liefde, lankmoedigheid? Sien ons mekaar as geskape in die beeld van God? Vriend, gelowige, medegelowige en vyand. Het ons daai interaksie met mekaar? En ek kan vir julle sê, ek val kort, maar ek weet deur die werking van die Heilige Gees, vir my die wil om daarin te verbeter, gee God vir my die vermoë om nie hoogmoedig te wees en op mense neer te kyk nie. En wanneer dit gebeur, maak die Heilige Gees dit aan my bekend en ek bely dit aan die Here en ek probeer regmaak waar ek verkeerd gemaak het. So kom ons gaan nou terug dan gou na die waardestellings en na die doelwitte toe in die klein boekie. Nou ek dink Jesus het vir ons hierdie waardestellings en doelwitte gegee, baie opgesom. En die res van die Bybel is 'n agtergrond daarvoor. En daarom moet ons die res van die Bybel ken of van weet om te verstaan hoe hy uitgekom het by hierdie waardestellings en doelwitte. So ek gaan na twee tekste kyk en die een is die grootste gebod en die ander een is die groot opdrag. So in Matteus 24, 37 tot 40, sê dit, Jesus wat hier praat en hy sê, jy moet God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. En dan die tweede, gelyk aan die eerste, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Okay. Gaan lees daai vers, gaan lees dit in jou Bybel, gaan onderstreep dit, gaan memoriseer dit. So,
ek sal dalk eers wil argumenteer dat ek, en ek kan verkeerd wees, dat jy eers 'n kennis van God moet hê voordat jy dit kan doen, voordat jy hom kan lief hê met jou hele siel, jou hele hart, jou hele verstand en om jou naaste lief te hê soos jouself. En ek dink daar is twee hoofrigtingwysers wat vir ons dan nou wys waar ons hierdie kennis kan opdoen. So die twee rigtingwysers is God se skepping, waar ons van God weet, waar ons kan sien daar is 'n skepper agter hierdie skepping. En selfs waar ons in hierdie skepping is, waar ons hom dan nou kan ervaar, soos 'n mooi sonsondergang of die grootheid van 'n groot donderstorm wat op pad is en die groot cumulus nimbus wolke wat opbou en die weerlig strale wat spat links en regs of 'n mooi vallei. Dit is alles maniere wat God homself as skepper aan ons uitbeeld. En dan nou, waar ons hom ook ervaar. Ons ervaar hom wanneer ons hierdie ongelooflike beeldskone natuur sketses sien wat hy vir ons gemaak het. En die tweede een is dan nou ons morele standaard, ons morele kompas, wat vir ons interne rigting gee van reg en verkeerd. Nou, hierdie is baie interessant en jy moet eers bietjie diep hier meer worstel en stwee om daarby uit te kom. Maar hoe weet jy wat reg en verkeerd is? En wat ek moet sê, wat ek al ervaar het en wat ek gelees het en wat ek in filosofie sien, ek ervaar dat dit 'n standaard buite ons is, wat vir ons gegee het, hierdie morele standaard. Want dit kom ook nie natuurlik tot ons nie, maar ons weet dit. En dit wys vir ons weer in die rigting na God as skepper toe. Maar waar ons van God kan leer, omdat ek het gesê, dis die twee rigtingwysers, maar waar ons van God kan leer, is deur sy Bybel, die woord van God, die biblioteek van heilige boeke, wat deur die werking van die Heilige Gees ons kan help om dit te verstaan. So mense, het jy al een van die evangelies gelees? Het jy al vier evangelies gelees? Het jy al die Nuwe Testament deurgelees? Het jy dalk al een van die evangelies vier keer deurgelees? Ken jy God? Weet jy wie hy is? Jy ervaar hom, jy sien hom, het 'n innerlike ervaring van hom, maar doen jy die werk om te weet wie hy is? En in die weet van wie hy is, kan ons die grootste gebod uitvoer wat hy vir ons gegee het. En is hom lief te hê met ons hele hart, ons hele siel, ons hele wese. En om ons naaste lief te hê tot onsself. Gaan lees na julle gedeelte in Matteus 24. Want hy sê vir ons, wie is ons naaste? Dit is self ons vyand. En nou kom ons na die doelwitte toe, na die groot opdrag. In Matteus 28, 18 tot 20. En is Jesus wat hier praat en hy sê die volgende: aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle als en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Die videoetjie raak nou 'n bietjie lank, so ek gaan nou die laaste gedeelte vir ons nou so beste as moontlik opsom. Alright. Onthou, God het ons nie nodig om die groot opdrag uit te voer nie. Hy is almagtig, hy is soewerein, hy is alomteenwoordig, hy het ons nie nodig nie. So waarom is die groot opdrag daar? Dit is daar, want dit is die heel beste en belangrikste manier hoe hy sy liefde aan ons kan betoon. En dit is om ons deel te maak van sy werk. Om betrokke te raak
bij wat hij wil hê, moet gebeur. Ek dink dit is die grootste liefdesgawe wat hy vir ons moontlik kan gee. Nou die vraag is, het jy hom al ingenooi, sodat hy die liefdeswerk in jou kan begin? En as hy die liefdeswerk en genadewerk in jou begin, nadat jy hom ingenooi het, en te sê dat jy wil betrokke wees, laat jy hom toe om dit te doen. En ek wil julle net uitnooi, wanneer ons by Godse werk betrokke raak, by die groot opdrag, ervaar ons meer van Godse karaktereigenskappe. Ons ervaar meer van sy liefde. Ons ervaar wat hy deurgegaan het vir ons. En deur dit kan ons 'n groter liefde en genade benadering aan ons mede ongelowige en mede gelowige hê. Ek is maar net 'n bedelaar wat vir ander bedelaars wys waar ek die brood van die ewige lewe gekry het. En as ons daai gesindheid het, mense, met 'n ware kennis van God, as ek het so kan stel, wat die Heilige Gees in ons hart en ons denke sit, en wanneer ons met opregtheid met mense God se liefde wil deel, dan ervaar ons hoe die Heilige Gees werk en ons ervaar net iets beter in ons christelike wandeling saam met hom. So, wat ek vir jou wil vra, 'n belangrike vraag. Stel jy belang om saam met my op reis te wees, om saam op die kaart van die lewe in die regte rigting te gaan, om by die regte eindbestemming uit te kom, en soos wat ons op hierdie reis is, hierdie ongelooflike natuurskoon te kan sien en beleef, en saam te beleef in gemeenskap, want dit maak het ook net soveel beter. En dan, stem jy saam met die waardestellings en doelwitte, wil jy betrokke raak. En ek sê nou vir jou, waarvoor wag jy? Begin! Begin het! As jy onseker is, kontak jou pastoor en jou dominee en wys, jy weet, sê vir hom van Matteus 24 en Matteus 28 en sê, okay, hoe doen ons hierdie story? Waar begin ek? Wat moet ek lees? Wat moet ek doen? En ek sal vir jou sê, begin net van mense vra, wie is Jesus vir jou? En as jy hulp nodig het, dit is wat ek en Joey doen, ons is hier om mense te help, om betrokke te wees in Godse werk, as ek het so kan stel, waar hy, waar ons mede-eienaars is, en so epos my, by renierviomenistri@gmail.com, en ek sal help waar ek kan, ons sal help waar ons kan, en ons sal julle in die rigting wys wat ons kan. Nou maar ek wil vir julle sê, 'n baie geseënde dag verder. Ek hoop dat hierdie voorbeelde julle hart kon aangeraak het en dat julle dalk die wêreld op 'n ander manier kan sien en die Bybel op 'n ander manier kan lees en mense gaan wees die voete en hande van Jesus, want hy het ons geroep om dit te wees. Geseënde dag verder.